Maak woensdag aan de recht vir 'n kuier dat het klap pas Sella. Ons soek voels by Barberspan in die Noordwes. Raak gesellig in die Noordkaapse Kenhardt. Gesels met André Gerbst. Ondersteun ons Olympiese atlete met 'n Britse high tea. Maak 'n tafel van weggooi uit en die Google toe te noore sing. Pas Sella, woensdag 7:30 SABC2.